Hi, welkom by ons online platform. Dit is Germany Julian Olivier hier van NG Gemeente Groblersdal en ek wil jou regtig uit ons harte uit bedank dat jy gekies het om by ons in te skakel en ons bid regtig dat die Here hierdie platform sal gebruik, hierdie bediening gebruik om vir jou iets te beteken in jou geestelike lewenswandel saam met die Here. Dis ook ons hartsbegeerte om wel vir u te sê dat ons glo en daarvan oortuig is dat jy by jou plaaslike gemeente moet inskakel. Daar is 'n predikant wat deur die Here aangestel is om oor jou lewe toesig te hou en ons wil graag jou aanmoedig om daar 'n verskil te gaan maak en daar deel te vorm van daai geloofsgemeenskap. Maar mag hierdie erediens dan ook verrykend wees vir jou en mag dit addisioneel wees vir jou geestelike welstand en so ook jou kennis oor die Here. Onse Vader wat in die hemel is, as gemeente kom buig ons weer voor u. As u liggaam in Groblersdal vanuit hierdie gemeente, aanbid ons u. U wat Here is, u wat God is. U wat weet wat die diepste wese van elkeen van ons mense is, man, vrou, kind, elke een. Jy weet ook wat ons behoeftes, jy weet ook hoe ons dit moet beveg, om nie altyd aan ons drifte en behoeftes te voldoen nie, toe te gee nie. Jy weet ook dat ons swak is in ons selfbeheersing, as eie ek, selfsug, heersig. Here, ons kom voor u. Ons wil bely voor u, maar ons ook wil sê dankie. Dankie vir wie ons kan wees, in eie reg. Vrou, op Moedersdag, man, kind, dankie dat ons kan weet, dat u het vir ons 'n naam gegee, en daardie naam staan in die boek van die lewe, omdat u dit behaaglik daarin geskryf het en ons genadig is. Ons bid dan, Here, dat u ons sal seën. Seën met 'n gees wat gewillig is om te knak en om toe te gee aan die behoeftes van ander. 'n Gees wat bereid is om ook onsself te verloon ter wille van ander, 'n gees van diens, liefde. Ons bid, Here, dat U ons ook hier by mekaar om U woord sal seën en dat ons opreg met onsself sal wees en dat ons eerlik sal wandel met U en met ons geliefdes. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Kom ons blaai na Filippense toe, Filippense 2. Filippense 2 vers 1. Aangesien julle die troos in Christus ondervind het, die aansporing deur die liefde, die gemeenskap deur die gees, die innige meegevoel en meelewing, maak dan nou my blydskap volkome deur eensgesind te wees. Een in liefde, een in van hart en een in strewe. Moet niks uit selfsug of eersug doen nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoër ag as homself. Julle moet nie net elkeen aan sy eie belang dink nie, maar ook aan die van die ander. Kom, ons gaan dan na vers 12 toe, die B-gedeelte. Julle moet julle met eerbied en ontzag daarop toelê, om as verloste mense te lewe, want dit is God wat julle gewillig en bekwaam maak om sy wil uit te voer. Doen alles sonder kla of teepspraat,
Sorg dat julle bo alle verdenking staan en opreg bly, onberispelik kinders van God, te midde van 'n ontaarde en 'n korrupte wêreld. Tree onder hulle op as ligdraers in die wêreld deur die woord van die lewe uit te dra. Tot sover. Nou, ek weet Julian het so 'n bietjie oor die vrou gepraat. Wat is 'n vrou? Hy het my nogal bietjie geslaan. Dis asof die klank net so bietjie weer galm. As dit julle nie pla nie, is pla my nou nie eintlik nie. Ek is heeltemal gemaklik daarmee. Ek dink daai edges af, ja. Julian het so 'n bietjie oor die vrou gepraat en hy het gevra wat is 'n vrou, en ek dink verlede week het hy die vraag gevra wat is 'n man? Nou ek waag het nou nie op al hierdie terreine nie. Hy het 'n baie mooi onderskeidingsvermoë en 'n baie flink brein wat dit aangaan. Ja, wat my aangaan, gaan ons nou kyk na 'n verhouding tussen mense en natuurlik 'n man en 'n vrou. Ons gaan 'n bietjie oor die huwelik praat, want dit is waaroor dit gaan in die volgende paar weke, soos wat ek dit het, en dit gaan oor verhoudinge, liefdesverhoudinge. Dis die huwelik het God gemaak, of die mense nou daarteen beklei of nie, dit is 'n instelling van God, en die huwelik is iets kosbaar, iets regtig ongelooflik kosbaar. Maar die geskiedenis in ons land met die egskeidingssyfer sê daar's 'n fout. Daar's 'n probleem. En ons moet dit ook maar in die oë kyk. Ek het niks te sê oor mense wat geskei is nie, want ek staan nie in daai situasie nie. Ek weet nie wat het daar gebeur nie. Want dit weet ek. Om te trou en te skei is 'n worstelende proses. Dit maak seer, dit maak stikkend, dit beïnvloed mense se lewens, kinders se lewens en julle ouers se lewens verskriklik. Mens kom nie eintlik daar uit as dit ding verkeerd loop nie. En al my simpatie, al my hartseer gaan met jou. Maar dit wil ek tog vir jou vra. Kom ons kyk net vanmôre na wat God dink. En ek dink dis hoekom ons 'n bietjie uit hierdie spoor begin trap in ons samelewing. Ons dink nie meer God se woord en wil is regtig so belangrik nie. Of is regtig enigsins van toepassing nie. Ons leef baie jare en ons leef in 'n moderne wêreld, maar jy weet, as jy so 'n paar boeke lees, dan sien jy agter die mense het altyd gesê ons leef in 'n moderne wêreld, so ons kan alles doen wat ons wil. Maar hulle kan nooit alles doen wat hulle wil nie. Ons leef in 'n moderne wêreld, 'n tegniese wêreld, 'n tegnologiese wêreld, 'n fisiese wêreld, 'n erotiese wêreld, wat op elke hoek en draai, die huwelik, dis, ja, sleg maak, en op elke draai, vir jou sê, dis nie die moeite werd nie. Daar is so dikwels as mense na die bachelor parties toe gaan, dan hoor jy, of, ja, ek gaan nou net na die bachelor, so ek weet nou nie wat by die dames gebeur nie, maar die manne lag en hulle sê, jy is verby, my pel, sit maar jou skoffel neer, jy is verby, ons sien jou weer aan die kant, sal nie, dis hopeloos, dis pateties man, hoekom val jy voor hierdie story, los die, dis die wonderlikste ding, menere, mevrou, dis die wonderlikste ding, is die liefde, en is so ingebore in ons, so ingeskape in ons. Maar ons sal moed teruggaan om te sê, maar al hierdie mooi praatjies op RSG oor die huwelik, sonder die beginsel van die woord van God, verloor ons. Ons het elkeen 'n verskriklike ek. Ons het 'n ek, want ek beskerm myself. Ons in hierdie samelewing van ons, wat ons huise moet oppas, en ons goed moet oppas, wat
inbrake en moorde en al hierdie plaasmoorde betrek. Ons besef, ons moet beskerm, maar weet, die eerste ding wat ons doen is ons eie ek. Ek is belangrik, maar eers wanneer God belangrik is. Hy sê in die vers 12 vir ons, julle moet ligdraers wees vir die korrupte en stikkende wêreld hier buite. Hoekom? Want hulle het nie normes en waardes nie. Hulle het nie rigting nie, hulle weet nie waar toe gaan hulle nie. As jy in die donker loop, val jy. As jy met 'n flitslig loop, kan jy net tot hier voor jou sien. En God se woord is 'n flitslig. Hy sê nie vir jou wat in die toekoms gaan gebeur nie. Hy sê net vir jou hier 'n kersliggie, as jy dan wil. Jy loop net op God se pad in 'n kersliggie. Want hy sê vir jou nou wat om te doen. Maar as ons normes en waardes nie op God geskoei is nie, dan kan jy aan niks standvastig hê in jou huis nie. Jy is dan net ek en jy, en as ek nie my eie wil kan laat afdwing nie, dan gaan jy daaronder knak. En dan is dit mos maar net ek en jy wat bots, want ons is twee wesens. Jy weet, 'n man is uit grond gemaak, nê? En 'n vrou uit vlees. Wat sê die Here daarmee vir ons? Hy sê, man, jy is so verskillend van jou vrou, jou geaardheid, jou manier, jou wese is heeltemal anders as 'n vrou syne. En 'n vrou syne is heeltemal anders as joune. En dit is 'n ander identiteit, maar in een huis is hulle 'n eenheid. Hulle het mekaar nodig om hulle eie identiteite te kan vind. Jy word eers 'n man in die geselskap van 'n vrou. Ek was ook in die army. Daar het ek die barbarisme van manne gesien. Treurig. Spil mans by mekaar. Chaos. Of moet ek liewer sê, spil vrouens by mekaar is chaos. Hulle is barbare. Daar kom sulke snaakse goed uit. Hulle moet mos vloek en hulle moet die vuilste grappe vertel en hulle moet al hierdie goed doen want hulle is manne. Manne se ding is, man, jy's 'n barbaar. Dis waarna toe ons gaan. Dis wat ons is. Ons wil nie iets anders wees nie. Jy sien wat ek nou uiteindelik so graag vir jou wil sê is, aangesien jy die troos in Christus ondervind het, die aansporing in die liefde, die gemeenskap van die Gees, maak dan nou my blydskap volkome. Wat sê hy? Hy sê daar is een hoof in jou huis, meneer, en dis nie jy nie. Daar is net een hoof in jou huis en dis God. As jy sonder God in jou huwelik of in jou huis is, dan beloof ek vir jou, jy sal nie die vrede en die geluk wat jy veronderstel is om te ervaar, te kry nie. En dit weet julle almal, maar niemand doen dit nie. Want ons wil nie gesag bokant ons hê nie. Ons het mos nou geleer, jy kom in opstand teen hierdie regering, teen hierdie plaaslike munisipaliteit, teen hierdie paaie wat stikkend is, teen die heffings en die drukkrag wat al hoe duurder word. Jy kom in opstand en jy verag dit en jy verwerp dit en so maak ons met alles om ons selfs God mag nie bokant ons wees nie, want hy het geen sê in my huis nie. As hy nie sê in jou huis het nie, vat jou goed en loop my broer, jy sal dit nie hou nie. Jy sal dit nie hou nie. God het jou gemaak om hom as hoof te erken, om hom aan die bokant van jou huis te hê en jou man wees en jou vrou wees uit te leef na jou eie aard soos God jou geskaap het. Daar is die beginsel. Want dan sal jy ook nie dink, my eie ek is so belangrik nie. Want jy sê, moet niks uit selfsug en eersug doen nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoorag as homself.
Moenie hier aan jou eie belang dink nie, maar dink ook aan die ander se belang. Ja, dat het met die gemeente te doen, maar dat het met jou huwelik te doen. Ek onthou, op Allewal Noord, waar my eerste gemeente was, was daar een, ek moet nie hier wegloop nie, ne. Excuse. Ek sien daar is een kameraadjie. Op Allewal Noord was daar een oom en een tannie wat daar geblei het. En die oom en die tannie was rarig, baie besonderse mens, baie lief vir hulle gewees. Maar Boeta, meneer het aan die tafel gaan sit. Papi is bedien. Papi is bedien. Met koffie en thee, met koekies en alles. Van maaltijd of niks. Hy kon nie eers een kopie thee maak nie. Kan jy, meneer? Kan jy eie thee maak? Ek wonder, want dit is of te sterk of te flauw, of is goor thee, of jy die verkeerde thee gevat, jy weet mos, jy kan nie thee maak nie. Jy kan koffie maak, want jy gooi mos net die kits in, klaar. Die punt is, niemand in die huis word bedien deur die ander, vir eie gerief nie. As jy, meneer en kinders, as jylle een bord kos op die tafel kry, wat mama miskien gemaakt het, as sy dit nie iewers gekry het langs die pad nie, maar as sy dit gemaakt het, kry waardering vir haar, sê dankie vir haar, want sy het die kos met moeite en liefde gemaakt. Hoe wonderlik. Hoekom het jou pa dit nie gemaakt nie, meneer? Hoekom maak jy nie die kos nie? O, ek weet, as jylle jonk is, dan is dit so, die man moet maar sy kos maak, anders die kry nie kos nie. Maar, of het is pizza, of het is pasta, of is iets wat ons hier by die takeaways kry. Die punt is, jy het nie eers die reg op een bord kos in jou huis, al is jy die man nie. En jy werk, maar vroulie werk ook, of sy nou die huisbestuurder is, en of sy wat ook al doen, dit maak nie saak nie. Jy werk daar buitenkant vir geld, en jy bring dit in, maar jy werk nie net vir geld nie, jy werk om jou leven te vervul, om jou roeping tyd te maak, en om een mens te wees wat in vervulling van die samenleving is, ja, jy is baie meer as net een geldinsamelaar. Daarom sê hy, jou eie ek is zero zals werd. Jy moet buig voor God, jy moet sy beginsels kry. Jy moet dit doen wat die Heere wil hee, daar in jou huwelik moet wees. Jy kan nie jou eie ek en selfsug. En broer en sister, kom ons nou maar eerlijk wees, gaan kyk bykie na julle laaste ruzie, dan sal jy sien, het is selfsug en eersug, wat daar ter sprake kom. Want as ek so belangrik is, dat allemaal voor my moet buig, gaan het oor my. Gaan het oor my. Dis 'n fout. Dis 'n fout. Ons moet op die regte plek begin, as ons oor die huwelik wil praat. En dit is dat die Here die hoof van jou lewe is, en dat die Here die hoof van jou huis is. En dat die Here daar beginsels in sy daai huis wil hê. En dat elkeen onder mekaar met sy eie aard, want een man is een man en een vrou is een vrou, maar as eenheid het hulle mekaar nodig om die diversiteit van die huwelik, van menswees, van die lewe, te kan geniet. Te kan leef daar binne. Jy moet buig vir hom. Wat sê hy? Hy sê, jylle moet eensgesind wees. Met ander woorde, jylle moet dieselfde gesindheid hê. Jylle moet dieselfde vertrekpunt hê. En wat is hierdie vertrekpunt? Hy sê, hy noem het hier, hy sê, daar is drie. Een in liefde, een van hart en een in strewe. Hierin lê vir my drie kosbare beginsels opgesluit. Hy sê, 'n man en 'n vrou in 'n huis moet dieselfde liefde hê. Nou weet ons, daar's verskillende soorte liefdes. Ek dink Julian het dit seker al baie vir julle vertel, maar daar's verskillende soorte liefdes. Die eerste liefde is 'n ouer-kind verhouding, né? Dis nie een man-vrou verhouding. Een ouwer en een kind het nie een man-vrou verhouding. Jy het een ouwer-kind verhouding. Jy het een pa en een ma en jy het een verhouding met jou pa en jou ma. En jy is pa en ma en jy het een verhouding met jou kind.
En jy is liefde, jy sal gee alles wat jy kan om aan daai kinders en behoeftes te voorsien en aan jou ouers goed te doen. Maar dit is nie wat hier staan. Daai liefde is nie daar. Dan is daar vriendskapsliefde, pelliefde. Ek het my pel lief. Ek is mal oor my pel. Ons kuier hond uit 'n bos uit. Ons braai elke Vrydag aand saam. Ons gaan hou vakansie saam. Ons is baie lief vir mekaar. En ons kom so goed oor die weg. Maar dis vriendskapsliefde. Dan is daar die erotiese liefde. Die seksuele liefde. Die erotiese liefde waarin daar die romanse is. Die hartklop, die chocolates. Die moedersdag liefde. Dis nog lief vir jou. Ek maak het vir jou romanties. Ek maak het vir jou mooi. En dan is Valentijnsdag, dan kom al die rooi en die blommetjies en al die goedekies. Dis al die erotiese liefde. Maar dis gesond, al die goed moet is bestaan, dis gesonde liefdes. Maar die liefde wat hier ter sprake word, as jy nou gaan kyk na die Grieks, dan sien jy dis agape. En die agape is 'n liefde wat beskryf word deur Jesus. Hy sê, julle moet mekaar lief hê soos ek julle lief het. En dan sê Paulus, soos wat die Here ons lief het, moet ons mekaar lief hê. Hoe het hy ons lief? Hy het sy lewe aan ons oorgegee. Is dit 'n chocolate liefde? No ways. Dan is daai liefde wat daar beskryf word, agape. En as daai agape sê, dan is dit 'n diensliefde, 'n doenliefde, 'n omgeeliefde, 'n sorgliefde. Dit is 'n liefde wat van jou krag vat, inspanning vat. Dit is nie 'n liefde wat beloon word nie. Nêrens. Nêrens word liefde beloon, hierdie liefde nie. Hierdie liefde is een wat kyk, wat kan ek in my aard as man en vrou teenoor my man en my vrou en my kinders wees, soos God wil hê ek moet wees. Hoe kan ek hulle dien en bedien? As ek vir God vra, Here, hoe moet ek die probleem oplos? Ek en my vrou beklei oor hierdie ding. Dan is daar een raad, jy moet eers kyk wat sê God oor dit wat jou as 'n beginsel het. Want dis die tweede ding wat hy sê, daai liefde, jy moet een van hart wees. Een van hart is nou nie hierdie chocolate liefde nie, nee, is nie hierdie ding. Daai een van hart is dis die beginsel, dis die plek van beginsels. Dis die plek van normes en waardes. Hy sê, as ons dieselfde waardes, as ons dieselfde beginsels het, Here, wat is die beginsel? Wat is die beginsel oor geld? Want ek werk my dood, en my vrou gee alles uit. Ek werk my dood, en niemand sê dankie nie. Ek betaal in my kinders se rekeningetjie, se kaartrekenings, elke maand vir hulle sak geld oor. Dis ten duurste. Ek kan dit eintlik nie bekostig, maar ek doen dit. En niemand sê dankie. So ek, jy selfsug is daar. Jy sien, hier staan jy met dieselfde beginsel. Wat is die beginsel van God oor geld? Geld is 'n middel om mee te lewe, nie 'n middel om te wees nie. Is nie 'n middel om te wees nie. Dis nie die doel van die lewe nie. Maar as ons saam gaan voor die Here sit en sê, hierdie is die middele wat ons het, hoe kan ons dit spandeer? Hoe kan ons dit gebruik? Maar meneer, jy het mos jou chequeboek. Ek meen, jy het nie meer chequeboeke nie, maar daai ene. En dan jy het mevrou het hare en sy is verantwoordelik vir dit 'n bietjie en jy is verantwoordelik vir dit 'n bietjie in die huis, maar die res is myne. Klaar moeilikheid oor geld. Klaar moeilikheid oor geld as jy joune het en sy hare het. En ek weet, my kinders werk ook so. Tot op die dag wat daar van jou iets gevra word wat jy moet gee bo jou maat, dan begin jy beklei. Beginsels en normes en waardes kan net op God geskoei word. En as jy 'n huis sonder beginsels en waardes het, het jy chaos. Het jy moeilikheid, het jy stry, het jy beklei julle vir niks en vir dit en vir dat. Want wat gebeur as jy my nie die belangrikste in jou lewe maak nie? Ons gaan maar net uit mekaar uit. Ons gees begin split.
Ons morele waardes begin split. Ons doen en laten begin split. Dis nie meer lekker hier by jou nie. Dis nie meer goed vir ons nie, want ons dien mekaar nie met die liefde wat God wil hê ons moet doen nie. Want net ek is belangrik. Net ek is eersig. Die laaste een wat hy sê is, julle moet strewe. Julle moet na dieselfde doelstellings hê. Dis die drie beginsels, julle moet lief hê, julle moet dieselfde beginsels hê en julle moet dieselfde doelstellings hê. En dit kom julle alles onder die hoof van Jesus Christus. Nou wat is jou doelstelling? Wat is jou doelstelling? Het julle al ooit in julle hele huis gesê, hoekom bestaan julle as gesin? Wat maak julle by mekaar? Hoekom lewe julle? Het julle al ooit vir mekaar gevra, hoekom is jy hier? Want ek wil hier wees. Ek wil hier wees. Na 47 jaar wat ek en daai vrou getroud is, en 8 jaar wat ons uitgegaan het voordat ons getroud is, nou ek kan nie 8 en 7 by mekaar tel nie, klink vir my na 55, maar is eindelijk 56. 56 jaar is ek nog steeds bezig om te dien. As mamie sê spring, spring ek. Nee, mamie sê nie, ek moet spring nie. Maar ek weet wat sy nood en wat sy behoefte en wat sy liefde na omgee. Wat is joune? Wat het gister met jou vrou en met jou man gebeur, wat jy niks van weet nie? Wat het gister in jou kind se lewe gebeur op die rugbyveld, op die netbalveld, of waar hy ook al gespeel het by sy maatjies? Wat het gebeur, wat sy lewe aangeraak het, jy weet nie, want jy het nie gekyk nie, jy het nie geluister nie, jy het nie gehoor nie, jy het nie jou aandag aan jou mense gegee nie, want dis die enigste mense wat omgee, is jy en jou kind, en jou man, en jou vrou, die geliefdes in jou lewe. Dis enigstens wat omgee. En hoekom het jy nie omgegee nie? Hoekom het jy nie gekyk nie? Hoekom het jy nie gevra nie? Hoekom het jy gedink, ach man, hy is nou in sy tienerjare, hy is maar so wispelturig en so aan. Maar weet jy, hoe stoei hy met sy wispelturigheid? Weet jy, hoe seer kry hy met mense? Weet jy van die moeilikheid by die skool? Weet jy van die moeilikheid by die werk? Weet jy van die ou wat op jou vrou se kop trap daar by die werk en sy hande stikkend maak? Wat weet jy? Dis die vraag. Wat weet julle van mekaar? Ons kan net wil weet, as ons onder die hoof Jesus Christus staan, wat intens lief is vir jou, met die agape liefde. Hy dien ons met die verlossing, hy dien ons met die Heilige Gees. Hy bedien ons met die ewige lewe. Hy bedien ons met vryspraak van sonde. Hy sê leef in hierdie wêreld as vry mense, maar sorg vir mekaar. Sorg vir mekaar. Wees lief vir mekaar. Kyk na julle norme en waardes. Wat verkeerd is in die oë van God is verkeerd. Moenie daar gaan nie. Moenie in jou verhouding daar gaan nie. Kry dieselfde beginsels en die doelstellings in jou lewe. Waarheen is julle op pad? Dit is baie moeilik. Partykeer is ons goed net vasgevang en ek wil 'n nuwe huis hê en ek wil 'n nuwe kar koop. Ek gaan jou 'n bietjie toets. Ek het hierdie voorbeeld iewers in die preek moes gebruik het, maar ek het hom toe nou nog nie gebruik nie. Nou gaan ek hom vir jou sê, toets jouself uit. As jy die jou laaste kar wat jy gekoop het, het jou vrou geweet daarvan? Meeste ouens gaan, hy sê, al ek gaan nou vir my lekker nuwe kar koop, miskien is dit, ek is nou al lank al lus vir hierdie oukie, en dan gaan jy hier so af Middelburg toe, of Naboomspruit toe, want hier is nou ons nou nie die beste karre, soos jylle sê nie, en dan gaan koop jylle daar vir jylle kar, en kom jylle by die huis aan, en sê jylle, kom kyk bietjie wat het ek vir ons gekoop, dan sê jy, kyk jy so, hierdie mooie rooi kar, dan sê mami, wie wil met die gemors ry? En dan sê die kinders, jy bring my net nie, kom haal my net nie met die ding by die skool nie. Ek wil net nie, hoekom nie, want jy het nie met mami gepraat, jy het nie met kinders gepraat nie. O, enig, het jylle al beklei oor karre? Het jylle nou al moeilikheid in die huis gehad oor wat se kar ons moet koop? Want mami wil die een hee wat soos as, wat mooi kan kompeteer en selfs beter wees as haar vriendinne. En die kinders wil daai enetjie hê waarmee hulle kan uitklim met swier
en net grand wees, want my ma, my pa het baie geld. Wat daarvan, as jy daar gaan sit, en jy sê, hoor jy, ek dink ons moet een nieuwe kar koop. Wat sê julle? Ja, wil die Here, jy moet een nieuwe kar hê? Dit moet jy maar eers uitvind. Kan jy dit bekostig, want as jy in die skuld kom, dan moet jy dit toch nie doen nie. Want dan weet jy, die Here wil nie, jy moet zwaar kry en nie brood op jou tafel het terwille van een kar nie. So daar is goed wat jy met God moet uitklaar voor jy die kar koop. Het jy al ooit vir die Here gevra? In een ding, een trekker of een meubelstuk of een ding, Here, het ek het nodig, kan ek het koop? Het jy dit al ooit gedoen? Nee, ons doen dit nie. Weet jy, wat doen ons? Ons doen het en dan sê ons, Here, seën dit. Asseblief seën dit. Dan sê ons, Here, asseblief hou dit vir ons veilig. Here, asseblief hou dit vir ons veilig. Here, bewaar my in hierdie kar, maar ek het homself gekoop. Ek het nie eers gevra daarna. Moeilik. Moeilik. Jy sien, dis nou die praktyk. Dis die praktyk. Ek weet, jy gaan sukkel om 'n kar gekoop te kry. Maar wanneer daar een staan, en jy het jou vrou en jou kinders saamgevat na die handelaar toe, waaroor jy ooreengekom het, en jy trek daai motor in jou motorhuis, dan sê ek vir jou, jy het vrede in jou huis. Jy het blydskap in jou huis. Jy het jou mense geag en geëer. Jy het hulle gerespekteer. Jy het hulle lief gehad. Die Here vra van ons, maak my die hoof van jou huis. Maak my die hoof van jou huis. Leef jou aard uit, want ek het nodig om 'n vrou te hê om my volledig te maak. En ek glo, my vrou het my nodig om volledig mens te wees. Leef nederig. Leef met respek. Met liefde, beginsels en doelstellings wat die Here vir jou sal gee. Here, onse God, ons dankie. Ons dankie vir die huwelik. Ons dankie vir die wonder daarvan. Ons dankie vir kinders, vir die wonder daarvan. En partykeer as hulle groot is, maak hulle ons kwaad en maak hulle ons seer. Maar ons weet, by u sal ons vrede vind. Neem elke huis hier verteenwoordig vandag en vou hulle toe in u liefde en sorg vir hulle. Laat u goedheid en die guns oor ons wees elke dag in die naam van Jesus Christus onse Here. Amen.